Dok, van ons gevreesde, meest gevreesde dierenziektes soos brucellose of rooiwater of back and close hier, word veroorzaak dier swak biosecuriteit op plase. Neem ons het ernstig genoeg op in Suid-Afrika? Alles wat bij jou plaas hek inkom, het jy gekoop. So eindelijk kan jy niemand blameer nie. Of het nou een vers is wat brucellose onderlede het, en of het nou back and close is, wat jy nie weet van waar die beeste afkom nie. En of dit dalk een baal hooi is, wat bosluise binnen in die hooi het. Ons dink aan rooiwater, Afrika rooiwater, ons dink aan hardwater, word alles die bosluise oorgedra. Maar jy kan ook een bees met bosluise inkoop. Hulle is maar so klein, die larfies, jy kan hulle nie sien nie. Dit kan wees dat van jou werkers dalk inkom met die cryptosporidiose op hulle skoene. So maak seker, en waar gaan jy met die dieren wat jy ingekoop het? Quarantainkamp. So wat is die paar richtingwijzers wat dok vir boere kan gee? Wat is die paar dinge wat die mens in acht moet neem? Eerste is kry 'n verkopersverklaring. Praat met die verkoper en laat hy vir jou certifikaat gee, brucellose vry certificaat. Dit help nie net dat die dieren wat jy aankoop getoets is nie. Die kudde moet negatief wees. Ons dink aan tuberculose. Die kudde moet negatief wees. Hulle moet getoets wees en daarvoor is daar een certificaat. Dring daarop aan. En vind uit as jy beeste inkoop van waar af kom hulle. Kom hulle van een rooiwatergebied af? Kom hulle van een hardwatergebied af? As jy nie in een rooiwater of een hardwatergebied is nie, dan moet jy voorsorgmaatreëls tref. Diere moet daar gedip word. En dan moet hulle eintlik daar staan dat die bosluise kan afval. En dan, soos ek reeds gesê het, quarantaine die diere, moet hulle nie injaag in jou kudde nie. Dok, julle het nou onlangs een baie belangrike nasionale werkswinkel oor nasionale naspeurbaarheidsstelsel gehad. Denk jy die naspeurbaarheid gaan baie van die probleme oplos? Verseker, dit gaan vir ons maar sê, waar is die diere, waar kom hulle vandaan? Is dit dalk een gesteelde dier? Of het jy enige idee wie dit vervoer het? Dit kan dalk op die vragmotorse bak wees dat hulle aangesteel. So ja, ons gaan weer uitbreke kry as ons nie hierdie stelsel in plek kry.